Ah, julle, ek net gevinnig vir julle wys die setup wat ek hier moet doen. Ons moet twee headshots doen. En wat interessant is, hulle wil graag die streepies in die agtergrond hê van die boardroom se glas. Dit is 'n bietjie tricky want daar's obviously refleksies oral. So net gaan vir julle setup te wys. Vier ligte opgestel vandag. So dit is ons het ons key light hierso by die hooflig is. Hierdie is die fill light aan die ander kant van die gesig volmaak. Dan het ons ons separation light daar agter en die lig wat die agtergrond bietjie ligter maak. Ons het ook 'n background wat ons daar neergesit het agter die glas. En dan die 5D wat in hierdie geval 'n reflektor is. Gewoonlik sal ons 'n lig met 'n softbox doen, maar die probleem is die spasie vir dit nie. So dan sit ons 'n reflektor sommer op die boardroom neer. En gewoonlik met die headshots is die actual foto neem omtrent 10-15 minute per persoon. Om die setup te doen vir al die mense vat amper 'n uur. Dus hoe ek gewoonlik 2 ure uitsit. Die eerste uur is vir setup en vir ligtoets om alles perfek te kry en daarna kan 'n ou so kom ons sê 6 mense inpas in die volgende uur.